majesty love he has said Julle kan maar losmaak en inskuif. Skies. Nou sê goeiemôre gemeente. Goeiemôre vir almal wat aanlyn ook by ons vanoggend ingeskakel is. Waarlik welkom vanoggend by 'n baie spesiale erediens. Ons het die voorreg om vir die eerste keer in 'n baie lang tyd kan ons weer aan tafel aansit. Amper 'n nagmaal soos wat ons
gewoond was om te hê. So vir elkeen van julle baie baie hartlik welkom vanoggend by ons nagmaal geleentheid. Ook vir jou by die huis, hoop ek dat jy ingeskakel is ook om ons vandag saam met ons die nagmaal te geniet en dat jy ook dan wanneer ons nagmaal gaan gebruik, dat jy dan vir jou ook 'n stukkie brood en wyn by die rand sal hê sodat jy ook dit saam met ons kan geniet. En dan sal ons ook later iets bysê. Vandag is ook persoonlik vir my 'n groot hoogtepunt in my bediening, soos julle baie gesien het, 25 jaar in die bediening. Dit klink verskriklik as 'n mens dit so hardop sê. Dit is 'n lang, lang, lang tyd. Maar wat 'n voorreg dat ons baie van ons al die reis vir 25 jaar saam reis, ander korter. Maar dit was 'n besonderse reis, vol baie, baie mooi hoogtepunte. So dankie vir almal van julle wat vanoggend hier is en ook die dag saam met ons gaan vier. Kom ons berei ons self voor vir die erediens vanoggend. Ons sing dan as ons lied ter voorbereiding, gaan ons sing lied 450. Ons gaan daarvan sing strofe 1 en 2. En dan gaan ons bly staan vir die uitspreek van die fotum en die seëngroet en daarna sal ek die lofsang aankondig. Maar kom ons berei ons self geestelik voor vir ons erediens en om die woord van die Here vanoggend te kon ontvang, kom ons sing daarvan lied 450 strofe 1 en 2 staande. Kom ons Here, ons wil U loof en die een van U weldade vergeet nie. Dit is U wat al ons sonde vergewe, wat ons met liefde en ontferming kroon en wat ons die goeie in oorvloed laat geniet. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Soos 'n vader om ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here om oor die wat hom dien. Liefdes genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons antwoord op die Here se groet en ons sing dan as 'n lofsang gesang 464 strofe 1 3 en 4. O Heer
Dankie dat ek my sit. Daar is 'n paar dinge in die lewe wat nie lekker saam gaan nie. Een van hulle is ontbytgraankos en water. Glad nie 'n goeie kombinasie nie, nê? Ook nie 'n bil in 'n porseleinwinkel nie. Ook nie 'n goeie idee nie. Net so seëninge en bitterheid, daardie mengsel gaan ook nie goed af by God nie. Kombineer hemelse goedheid en aardse ondankbaarheid en verwag 'n suur mengsel. Maar miskien het jy dit al probeer. Jy weet, dankbaarheid is iets wat nie altyd van self kom nie. Baie ander dinge kom van self, selfbejammering kom natuurlik, en een gemorre en een gekla is tweede natuur vir ons, maagpijn kom ook sommer dat jy daarvoor vraag. Maar dankbaarheid, niemand hoef vir jou en vir my te leer om te sê, ek soek en ek wil nie. Maar dink net daaraan, vandat jy klein is, wat sê jou ma vir jou? Nadat jy iets gekry het, dan sê jou ma vir jou, wat sê jy? Ja ma, dankie. En so aan mekaar, 100 keer het ons dit seker vir ons kinders gesê toe hulle klein is. En is dit vir ons gesê, wat sê jy? Dankie. Wat ons allemaal nodig het, is 'n lewe vol dankbaarheid. Nou, in die boek Genesis, waarby ons 'n bietjie stilstaan vir oggend, onder andere, lees ons dat Josef het meer as 'n lepel dankbaarheid het hy gevat. Hy het meer as genoeg rede, as mense sy verhaal in herinnering roep, sal ons onthou, maar hy het baie meer as genoeg rede gehad om ondankbaar te wees. Aprilia onthou sy story, hy is in 'n put gegooi, deur sy broers verkoop as 'n slaaf, valslik beskuldig, in die tronk gegooi, vervreem van sy familie. So as enige iemand rede gehad het, dat woede in sy hart moes broei en dat bitterheid daar moes sweer, dan was dit nou Josef. Maar toch al gaan lees jy sy verhaal, dan kan jy kan lees en jy gaan nêrens enige spore optel van ondankbaarheid nie. Eintlik, in teendeel, as 'n mens Josef se verhaal gaan lees, dan sien jy twee dramatiese uitdrukkings van dankbaarheid.
Nou kom ons lees net vinnig daar by Genesis 41, net daai twee verse, vers 50 en 52. Ons lees daar reeds voor die jare van hongersnood begin het, is daar vir Josef twee seuns gebore. Sy vrou Asena, dogter van Potifera, priester van On, het hulle vir Josef in die wêreld gebring. Hy het die oudste genoem, want het hy gesê, hy het hom genoem, God het my alles laat vergeet. Al my swaarkry en alles wat my familie my aangedoen het. En die tweede seun, die ander seun het hy genoem, want het hy gesê, God het my vrugbaar gemaak in die land waar ek verneder is. Nou, jou naam, so ek jou sou vra, jou naam, wat beteken jou naam? Hoekom het jy jou naam gekry? Hoekom het jou ma en jou pa jou daai spesifieke naam gegee? En dan het baie van julle net 'n storie van waar jou naam vandaan kom, en is 'n kombinasie van hierdie naam, en is 'n kombinasie van daai naam. Ons almal het nogal moeite gedoen toe ons kinders se name gekies het, of toe jou naam gekies is, het jou ouers baie moeite gedoen met jou naam. En dieselfde het Josef gedoen. Josef, na al sy teespoed wat hy deurgegaan het, is dit nou die dag van oorvloed. God het hom in oormaat geseën. Hy het ewe skielik het Josef hierdie plek in die Farao se huis, hy het sy eie huis, hy het 'n vrou, en dis nou tyd vir hulle om met 'n familie te begin. En dan een dag dan sit hierdie jong paartjie op die bank, en Josef leen sy oor en hy streel Asenat se ronde maagie, en hy sê vir haar, Asenat, ek het gister so bietjie begin dink aan name vir ons baba. En sy is so opgewonde en sy sê, Josef, dis fantasties. Ek het ook al 'n bietjie begin dink. Ek het 'n baba boek gekoop by die mall in Egipte, by Exclusive Books, en daar's al hierdie fantastiese name. En Josef sê, ons gaan nie daai boek nodig hê nie. Ek het klaar besluit wat die kind se naam moet wees. En dan sê sy, wat is dit? Dan sê hy, God het my laat vergeet. Dan sê sy, maar as God jou laat vergeet het, hoe kan as die kind vernoem? Dan sê hy, nee man, dis die naam. Dis die naam van ons kind. God het my laat vergeet. En dan kyk sy hom seker aan, soos net 'n Hebreeus, soos 'n Egiptiese vrou haar Hebreeuse man kan aankyk en sê, wat? God het my laat vergeet. Verwag jy, elke keer as ek my kind roep, moet ek sê, God het my vergeet. En dan skud sy haar kop en sy probeer en sy sê, goed, God het my laat vergeet, kom in, dis tyd om te eet, kom was jou hande. Dan sê sy, nee, sjoe, Josef, ek het meer aan 'n naam gedink soos Toet of Ramses. En dan sê hy van nee, Asenat, ek het klaar besluit. Elke liewe keer wanneer my kind se naam genoem word, elke keer sal daarmee saam God se naam geëer word. Want God het my laat vergeet. Al die pyn, al die onreg wat my broers my aangedoen het God my laat vergeet. So elke keer wanneer my kind se naam genoem gaan word, wil ek hê God moet weet dat ek is dankbaar. En dit lyk nou nogal asof Asenat toe nou aan hierdie gedagte gebyt het. Dit het toe nou maar redelik goed by haar afgegaan, want toe die volgende kind gebore is, toe noem hulle die kind, God het my vrugbaar gemaak. Is jy nie dankbaar vir jou naam vandag nie? Die een naam, elke keer het God geëer vir sy genade, en die ander naam het God geëer vir sy guns. Laat my dink aan 'n verhaal wat vertel word van 'n mediese sendeling wat werk gedoen het in Indië. En hy het gewerk onder 'n groep inboorlinge daarso wat hulle
het progressief het hulle begin blind word. Hulle almal is gebore met gesonde sig. Maar iets in daai area waar hulle gebly het, het veroorsaak dat hulle stelselmatig begin blind word het. En hierdie sendeling het toe 'n behandeling ontwerp wat hy hulle mee behandel het, wat toe nou gekeer het dat hulle blind word. En hierdie mense het toe nou elke keer na hom toe gekom en hulle is daar weg met die besef dat as dit nie vir hom was nie, sou hulle hulle sig verloor het en sou hulle blind geword het. En hy het vertel dat hulle het nooit vir hom dankie gesê nie. Dood eenvoudig omdat die woord dankie het nie in hulle dialek bestaan nie. Maar hulle het 'n woord gebruik wat beteken het ek sal van jou naam vertel. En oral waar hulle gegaan het, het hulle van sy naam vertel en vertel van wat hy vir hulle gedoen het. En dit is my maar ding, wanneer in ons lewe kom daai besef in ons lewe skielik, wanneer jy net besef wat die Here vir jou gedoen het. Wat die Here al alles in jou lewe vir jou gedoen het. En wanneer daai besef jou oorweldig, dat jy nie anders kan as om van sy naam te vertel nie. As om vanuit die diepte van jou hart uitdrukking te gee aan daai vreugde en dankbaarheid. Soos ons sê, die pen het al gedrop in jou lewe. Dat jy besef wat die Here al vir jou gedoen het. En dat jy nie anders kan as om te vertel van sy goedheid nie. Ek dink ons wonder, het God hierdie gebaar van Josef raak gesien? Dat hy altyd sy kinders op so 'n besondere manier na hom vernoem het, sodat daar nie anders sou kon as om van sy naam te praat nie. Ek dink so. Ons spring duisende jare later, spring ons na 'n verhaal in Lukas 17, wat ook vir ons 'n blik bied op opregte dankbaarheid. Bekende verhaal, Lukas 17 vers 11, lees ons: op sy reis na Jerusalem toe het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binnegaan, kom 10 malaatse mans om tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard uit: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Nou, alhoewel ons nie presies weet hoe dit gebeur het nie, maar kan ons verseker wees dat toe hierdie 10 malaatse mans hom nader, het hulle heel eerste ding wat hulle eintlik uitgeroep het was onrein, onrein. Hulle was verplig om as te ware hulle fisiese toestand bekend te maak. Hulle was malaats. Hulle voorkoms het gemaak dat hulle heeltemal deur mense verwerp is. Ons weet, malaatsheid was hierdie sere op jou vel en knoppe en karbonkels in jou gesig en ledemate wat afgestomp was. En dit was nie die fisiese verworpenheid, niks eers te doen met die sosiale uitgeworpenheid nie. Hulle is heeltemal afgesluit van hulle families, van alles en almal. En dan lees ons in vers 14, toe hy hulle sien, sê hy, gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. Nou toe Jesus sê, hy het nie gesê julle is nou gesond nie, hy het gesê, gaan wys julle vir die priesters. En hierdie 10 malaatses het dadelik die betekenis van die opdrag verstaan, want net priesters kon daai stigma van malaatsheid kon hulle ongedaan maak en het omkeer. En tot het die 10 malaatse se krediet is hulle gehoorsaam. Hulle vra nie. Hulle gaan soos in onmiddellik. En tot Jesus se krediet is, hulle is genees, daar en dan. En in 'n oogwink is dit hierdie massa verdriet wat na Jesus toe aangeloop kom, verander net so
in 'n jubelende, dansende, feesvierende koor. Soos wat hulle terug huppel en dans as te ware na die stad toe om hulle aan die priester te gaan wys. En Jesus sien hoe hulle daar oor die horison gehuppel en gedans gaan. En hy wag. En hy wag. Hy wag dat hulle moet terugkeer. Want hy wil hulle reünie stories hoor. Hy wil hoor, "Hai, wat het jou vrou gesê? Wat het jou kinders, hoe het hulle gereageer? Hoe voel dit vir jou om gesond te wees?" Jesus het 10 mans verwag om terug te keer om dankie te sê. Maar ons weet net een het. Vers 15, een van hulle het, toe hy sien dat hy genees is, omgedraai en hardop God geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. En toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee, behalwe hierdie man, wat nie eers 'n Jood is nie? Mens kan amper Jesus se verslaandheid hoor. Selfs Jesus was verstom. Jy sou dink, geen storm, geen vuur, geen wind, alweer sou hierdie 10 mans kon keer om terug te keer en voor Jesus se voete te val nie. Waar was die ander 9? En ons kan maar spekuleer oor waar hulle was. Ons kan miskien dink, wel, hulle was net nou te besig. Of hulle het beplan om dankie te sê, iewers langs die pad, sou hulle dalk, maar hulle was nou net vasgevang in die oomblik. Hulle moes by die huis uitkom, hulle moes by die dokter uitkom, hulle moes weer by die bure, die honde, die katte en die parakiete, alles en almal het hulle verder besig gehou. Party van hulle was dalk net doeteenvoudig te skrikkerig. Hulle was versigtig. Hulle wou nie hulle hoop opkry nie, want wat goed is om waar te wees, is dalk net te goed. Ander van hulle was doeteenvoudig net te selfgesentreerd. Want onthou, ewe skielik, om gesond te wees, het nou beteken jy moet nou weer teruggaan en jy moet nou weer gaan werk. En jy moet nou weer jou rol in jou familie gaan vervul en jy moet jou plek in die gemeenskap gaan volstaan. So, dit was 'n uitdaging. En van hulle was dalk doeteenvoudig net arrogant en net gedink, ag, miskien was ons hier regtig so siekie. As ons lang genoeg gewag het, sou ons dalk vanself gesond geword het. Skrikkerig, arrogant, selfgesentreerd, te besig. Hoe waar is dit nie van baie van ons gesindheid nie? Te besig, te selfgesentreerd, te arrogant. As hierdie verhaal en hierdie 10 malaatses enige aanduiding is, dan lei 9 uit 10 mense aan ondankbaarheid. 'N paar jaar gelede was ons baie bevoorreg. Ons 5, my ma saam, Tommy en Melody, was ons bevoorreg om Mauritius toe te gaan. En toe ons terugkom, skielik, al 7 van ons is toe nou opgegradeer, na besigheidsklas toe. En julle kan nou natuurlik verstaan, opgewonde was ons daar oor gewees. Ewe skielik het ons meer beenspasie, en ons het hierdie lekker groot sitplekke, en ons het grand kos wat ons eet, was prons, en ons het regte messe en virke gekry, mee te eet. Elkeen het sy eie tabletjie ding gekry, om hulle eie flieks op te kyk, so ons was in die 7de hemel gewees. Maar al die passasiers was nou nie so
so gelukkig soos ons nie. En 'n gangetjie oorkant ons was daar 'n ou wat geklaai het oor, hy het net een kussing gekry, nie twee kussings nie. En terwyl die lugwaardin nou skarrel om alles gereed te kry, klaai hy oor powere diens en ons glimlag van oor tot oor. Ons is soos mense wat die lotto gewen het en nog nooit eers 'n kaartjie gekoop het nie. Ons is so bly. Ek op 'n stadium het ons vir die kinders gesê, "Hey julle, moet net asseblief nie hier aan gewoond raak nie. Hierdie is 'n once off." Nou wat was die verskil? Aan hierdie kant van die paadjie is hierdie sewe wat glimlag van oor tot oor, aan die ander kant van die paadjie is iemand wat kla. Weet julle wat die verskil? Daai ou het betaal vir sy kaartjie. Ons het nie betaal vir ons kaartjie nie. Ons het dit gekry. Gratis en verniet. En aan watter kant van die paadjie sit jy? As jy dink die wêreld skuld jou iets, gordel jouself vas vir 'n lewe van suur ure. Want jy sal nooit dink dat jy genoeg vergoed word vir wat jy doen nie. Die lig sal nooit blou genoeg wees vir jou nie en die steek sal nooit sag genoeg wees nie en die heelal sal net nooit goed genoeg wees vir iemand soos jy nie. En jy sal jouself hap en kap na 'n vroeë graf. Maar 'n dankbare hart. 'n Dankbare hart sien elke liewe dag as 'n geskenk. Dankbare mense fokus meer op die dinge wat hulle het as die kussing wat hulle nie het nie. Hoekom sit ons ver oggend aan hierdie tafel? Moet ons nie meer dankbaar wees wanneer ons regtig waar besef maar God het ons elkeen kom genees van ons geestelike melaatsheid nie. Sonde het elkeen van ons gees eintlik kom besmet en dit het ons gevoel kom verdoof. Geestelik is ons almal melaats. En tog kom die man op die paadjie aangestap en hy sê vir elkeen van ons, maar jy is genees. En jy is. 'N dankbare hart is soos 'n magneet. Dit is 'n magneet wat redes bymekaar maak, gedurig redes bymekaar maak om dankbaar te wees. As jy mooi daar dink, 'n ziljoen diamante skitter elke nag teen die swart fluweel van jou nag. Jou naglig. Dankie Here. Op hierdie oomblik is daar 'n wonderwerk van spiere in jou oë wat jou maak laat sien en jou ore wat jou maak laat hoor. Op hierdie oomblik. Dankie Here. In hierdie dag gaan jou longe 11,000 liter lug inasem. Jou hart gaan in jou lewenstyd om en by 3 biljoen keer net pomp. Jou brein wat nou besig is om aan 10,000 goed te dink, is die kragtigste rekenaar op hierdie aarde. Daar bestaan net nie iets soortgelyks nie. Dankie Here. So baie om vir dankbaar te wees. Maar wat van die dae as alles verkeerd gaan? Wat van die nagte wat jy nie kan slaap nie? Wat van die ure wat jy nie tot rus kan kom nie? Wat as jou dae gevul is met pyn? Wanneer COVID alles weer tot 'n stilstand bring? Wanneer die ekonomie in duie stort? Wanneer vriende van jou vergeet en ouers jou in die steek laat? Wat dan? Dankbaar dan? Jesus was. Ons lees in 1 Korintiërs 11:23 sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het.
Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Twee woorde wat jy nie sou verwag in dieselfde sin nie is verraai en dankbaar. Gaan nie saam nie. Wat nog te sê in dieselfde hart? Verraai en dankbaar in dieselfde hart. Jesus en sy disippels is in die bokamer. Is die aand voor sy dood. Sluwe Judas sit in die hoekie. Onstuimige Petrus sit aan die tafel. Die een gaan hom binne oomblikke verraai en die ander een gaan hom verloon. En Jesus weet dit. En toch, in die donkerste oomblik van sy lewe, het hy God gedank. Midde in sy donkerste uur. Jesus het 'n weg gevind om dankie te sê. Enige een kan God dank in die lig. Dis om God te dank in die donker, wat ons uitdaging is. En dit is waar, kan vir baie van julle dit vra vir oggend, en julle sal kan getuig om te sê, dankbaarheid kry ons deur ons donkerste tye, ons moeilikste tye. Om te dink oor jou seëninge is om weer en weer te dink oor alles wat God wel vir jou gedoen het. Die dinge waar hy jou al wel deur gekry het en bygestaan het en gegee het en gedra het. Dankbaarheid laat ons altyd fokus op God. En dit laat ons wegkyk van die seer, die pyn, die vrees. Dankbaarheid doen aan angs wat 'n oggendson doen aan die 'n vallei vol mis. Hy brand dit weg. En wanneer jy fokus, hoor mooi hierdie beeld. Wanneer jy fokus op dankbaarheid en seëninge, dan pak angs sy tasse en hy glip by die agterdeur uit. Want bekommernis weier om die hart te deel met 'n dankbare mens. Hy weier. Dankie suig letterlik die lewe uit bekommernis se lewe. Daarom leef dankbaar. Jy hoef dalk nou nie jou kind te vernoem. Soos wat Josef gedoen het nie. Jy kan, as jy wil, miskien kom jy met ietsie meer kreatief as Josef voor en dag, makliker op die tong. Maar jy kan 'n brief skryf vir God, waarin jy jou dankbaarheid lys. Jy kan 'n gedig skryf, jy kan 'n lied skryf. En as jy nie 'n skrywer is of 'n sanger is nie, dan dalk as jy 'n diener, kan jy gaan dien. Met 'n lewe wat klaar oorloop van soveel seën, kan jy weer jou, vanuit jou oorvloed, kan jy weer ander dien. Die beste pad uit enige sloot, geestelike sloot, is gemerk langs die pad met die woordjie dankbaarheid. Dankie. Vanoggend kom sit ons aan 'n tafel. My gebed is dat jou hart sal oorloop van dankbaarheid vir dit wat Jesus vir elkeen van ons kom doen het. En dat jy sal besef dat dit was nie vir die een lang show nie, vir die een voor jou nie, dit was vir jou. Baie spesifiek, baie persoonlik vir jou. En dat jy dan hier uit sal beweeg, die lewe in, die erediens van die lewe in met 'n dankbare hart. Soek, wees 'n magneet wat redes soek om dankbaar te kan wees.
Amen. Terwyl die tafel in gereedheid gebring word, kom ons sing, ons gaan net so bly sit. Terwyl ons sing, berei jouself in jou hart voor, dat wanneer jy aan hierdie tafel kom sit, is dit 'n tyd van jou eie verootmoediging. Ek gaan self nie te baie praat aan die tafel nie. Maar as jy hierdie tyd sal gebruik vir selfrefleksie, vir selfondersoek en vir verootmoediging. Kom ons sing dan hierdie pragtige lofsang terwyl die tafel gereed gemaak word. Net 'n paar orderreëlings met julle tref. Ons nagmaal, soos ek aan die begin gesê het, is nog nie heeltemal soos hy altyd was nie. Ons maak maar nog steeds vandag gebruik van hierdie interessante kelkie en broodjie terwille maar van die COVID regulasies. So julle die wat al van dit gebruik het, sal weet hy het so plastiese lippietjie hierbo wat jy dan net aftrek en dan is daar so 'n plat oplosbare koekiebroodjie wat jy dan eet en dan nog 'n foelie lippietjie wat jy net optrek en dan is dit die druiwesap. Dit is alles is druiwesap. Dan gaan ek vra, sal ek nou vra met die eerste tafel wees daar wat graag in die banke bedien sal wil word. So daar's ook 'n geleentheid dat jy in die banke bedien kan word. Ons gaan so maak dat ons nie vandag hierdie die ouderling en die diakenbanke gebruik nie, maar net wel daai eerste ry banke daarso in die hier voor my. Dan reël ons ook so as jy klaar gedrink en geëet het en jy opstaan, as jy so gaaf sal wees om net in die mandjies wat aan die kante van die banke hier is daar soeke twee mandjies as jy net jou glasies asseblief daarin sal sit. Dan sal ons reël dat ons eerste tafel, ons het ook die voorreg vandag om ons nuwe belydende lidmate gaan vandag vir die eerste keer aan die tafel sit. Gewoonlik is dit nou net die ouers wat saam met hulle kan kom aansit, maar ek dink ons reël dan so omdat hulle so 'n klein groepie is, kan hulle as daar naaste nog familie en vriende is wat saam met hulle vandag hier is, dat jy saam met hulle
dan by die eerste tafel sal aansit. Terwyl ons dan aansit by die tafel, soos ek gesê het, gaan ek nie iets lees of praat nie. Ek wil graag hê jy moet vanoggend daai geleentheid gebruik terwyl die musiek saggies speel, dat jy daai tyd net sal gebruik vir selfrefleksie en jou tyd saam met die Here. Ons sal dan na almal gebruik het, sal ons wel 'n lied sing tussen die tafels. Dan het ek hier en daar het ek net so 'n kartonnetjie neergesit. Hierdie is ook 'n tafel van omgeen van barmhartigheid. Ons praat altyd van ons wegsteeklappies wat ons geldjie mos onder sit. Julle weet in die vroeë kerk het die mense mos nou maar goeders gebring, groente en vrugte en goed het hulle na die tafel toe gebring. Vir die minder bevoorregtes vandag doen ons dit nie meer so nie, maar ons bring 'n offer. Daarom sit ons bydra op die tafel onder die lappie, maar dan het ek ook hier en daar net 'n papiertjie gesit. Ons het gesê ons help vir Rata, daai gesin van 13 wat ons help hierdie Kersfees. Ons gaan vir hulle kruideniers gee en dankie daarvoor baie vir daai bydra wat ons gekry het. Maar as jy voel om 'n geskenkie dalk vir 'n persoon wat jy hierso, as jy 'n kartonnetjie wil vat en jy voel jy wil dalk vir daai persoon 'n spesifieke persentjie koop of vir daai babietjie ietsie spesifiek koop, dan vat jy net jou kartonnetjie en dan sal ons reël dat dit so in die week dan terugbesorg word. So baie dankie by voorbaat daarvoor. Geliefdes, alle dinge is gereed. Die meester is hier, hy roep hy, kom sien en smaak dat hy goed is. Julle is welkom. Aan my regter en linkerkant, julle is ook baie welkom. Julle is nog baie plek. Nou kan julle asseblief saam met ons kom aansit. Julle is welkom. Kom gerus. Want ook onthou ook die eerste bank kan julle ook sit. O. Hier is nog 4 plekke en nog eenetjie vir enkel alleen en hier is nog 4 plekke aan die kant en 1 plekkie aan hierdie kant. Terwyl jy net so bly sit, die musiek kan speel, ek kan hom net bietjie sagter draai. Kom ons doen 'n tafelgebed saam. As jy langs familie sit, kan jy 'n hand vashou. Ons troue Hemelse Vader, dis vir ons 'n voorreg om as een groot geestelike familie ver oggend so saam te kan wees. Om op hierdie besondere manier, Here, ons dankbaarheid te kom betuig. Dankie vir die voorreg. Dankie vir u genade waarin ons kan deel. Ons kom sit elkeen aan hierdie tafel vandag, Here. Met die diepe besef, Here, van ons eie sondigheid, ons eie onvermoë, ons eie foute. Ons besef, Here, dat ons niks is sonder U nie. Daarom bid ek, Here, dat elkeen van ons, soos wat ons aansit, die oomblik sal gebruik van selfondersoek, maar dat ons ook sal besef, Here, niemand van ons kan aan hierdie tafel kom aansit as ons perfek is nie, want daar is nie so iemand nie. Hierdie tafel is juis vir sondaar mense. Sondaar mense wat verlos en verkies is en gered is deur U Jesus. Dankie vir 'n tafel van genade. Ons is dankbaar vir hierdie voorreg. Amen. Geliefdes, om dan nou met die ware hemelse brood Christus gevoed te word, ons geen verwagtinge van die brood en die wyn as sodanig koester nie,
maar ons in die geloof op Christus Jesus rig wat in die hemel is, waar hy as ons voorspraak aan die regterhand van sy hemelse Vader optree en waarheen die betrokke geloofsartikel ook heen verwys. Laat ons ook nie daaraan twyfel nie dat ons lewe net so werklik deur bemiddeling van die Heilige Gees met Christus se liggaam gevoed en verkook word as wat ons by hierdie gedenkmaaltyd die brood en die wyn eet en drink. Liefdes, die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem, eet daarvan en dink daaraan dat sy liggaam vir jou gebreek is. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank is ons gemeenskap met die bloed van Christus neem, drink daarvan en dink daaraan dat sy bloed ook vir jou vergiet is. Is miskien 'n aanduiding kry wie wil graag in die banke bedien word. Ons diakens daar agter steek maar net op en aan hierdie kant, frikkie hierdie kant as die diakens verby kom steek maar net jou hand op asseblief. Kom ons sing die eerste strofe van Sang 290, as ek het reg het, 239. Ons sing daarvan strofe 1. Geliefdes, alle dinge is gereed, die meester is hier, hy roep u, kom sien en smaak dat hy goed is.
gaan nog so 7 plekke oop wees. Kom asseblief. Liefdes, die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem, eet daarvan en dink daaraan dat sy liggaam vir jou gebreek is. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink daarvan en dink daaraan dat sy bloed ook vir jou gevloei het. As jy hulp nodig het, sê maar net, dit is nogal een fyn motoriese beweging hierdie om daai lelletjie oop te kry. Kom ons sing die tweede strofe van Gesang 239. Liefdes, alle dinge is gereed, die meester is hier. Help my, daar is nog 'n goed. Hier is 2 plekke hier.
en een plekkie daar. Ons het wat toe maak, daar's nog genoeg dan vir 'n baie klein tafeltjie. Nou. Goed, die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem jy daarvan en dink daaraan dat sy liggaam vir jou gebreek is. Beker van danksegging waarvoor ons God dank is die ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink daarvan en dink daaraan dat sy bloed ook vir jou gestort het. Sing die derde strofe van gesang 239. Leeg net met my sonde las, hou ek u verdienste vas. Dankie. Liefdes, alle dinge is gereed, julle is baie welkom. Kom aansit aan die tafel van die Here, as jy nog nie geleentheid gehad het nie, is hierdie ons laaste tafel, julle is een en elkeen baie hartlik welkom. Kom sit aan, mag jy ook om ervaar dat die Here vir jou goed is, dat sy genade onbeskryflik en dat sy vergifnis ewigdurend is. Dit is die brood wat ons breek is ons gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem jy daarvan en dink daaraan dat sy liggaam ook vir jou gebreek is.
kan maar jou broodjie eet. Sien as daar iemand is wat ons kan help. Middag. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank is ons gemeenskap met die bloed van Christus. Neem, drink daarvan en dink daaraan dat sy bloed ook vir jou gestort is. Ons sing in die vierde strofe, Heer my rots, bo almal groot, staan nie vas in elke nood. Trou van mense kom en gaan, maar U bly ewig staan. Terwyl jy net so bly sit, kom ons buig ons hoofde en sê dankie. Ons trouwe hemelse Vader, verlosser van ons lewe. As U nie aarde toe gekom het nie, dan was ons vir altyd verlore. As U nie vir ons sondes gesterf het nie, sou ons self vir ons in mis betaal. As U nie opgestaan het nie, sou die dood vir ons allemaal een verskrikking gewees het. En nou het U gekom om ons harte met U bloed uit te verf, sodat ons as verlostes altyd kan leef. Lam van God, dankie dat U nie by ons verby gegaan het, toe U genade uitgedeel het nie. Vandag aanvaar ons weer, met oorstelpte waardering, die gawe van die lewe, wat U vir ons kom moontlik maak het. Amen. Ons sing as ons slotsang, gesang 200, ons sing daarvan strofe 1 en 3, om ook daarmee ons dankbaarheid te betuig, U goedheid Heer, kan ons nie peil nie. Wie word daardeur nie diep getref? Kom ons sing het staande, dan bly ons staan vir die uitspreek van die seën groet. Yeah.
Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Baie dankie, as julle nie omgee nie om net vir so 'n oomblikie te sit, net so een of ander formaliteit ook net af te handel en ook net 'n dankie ook te kan sê. Terwyl Janine terugkeer, wil ek van my kant af sê, baie dankie vir elkeen se teenwoordigheid en vir jou hier wees met 'n Omikron variant wat besig is om kop uit te steek, so lekker om so saam te wees. Ek en Janine voel al dat wanneer ons ampsjubileums in die kerk het, gebeur daar altyd, is daar 'n geneigtheid toe ek 15de Maart my verlede jaar my 25ste ampsjubileum gehad het, daardie aand het ons eerste huisvergadering gehad en ons het gehoor dat lockdown besig is om te gebeur met ons. Nou vandag het Janine haar 25ste ampsjubileum en ons vermoed dat ons vanaand huisvergadering gaan hê. So ons is nou klaar met ampsjubileums. Ons gaan nou nie weer gou ampsjubileums hou nie, omdat daar te veel huisvergaderings na die goed volg. Maar dis so 'n paar afkondigings. Baie dankie en refleksie op Delwersfees 2021. Dit is 'n ongelooflike pad wat ons gestap het deur baie uitdagings en die Here was vir ons oneindig baie goed en kan ons vandag net getuig van sy seën ook oor die laaste klompie maande. Baie dankie vir almal wat hande bygesit het, wat hard gewerk het, voorbereidings gemaak het of wat sommer so stilweg op die agterkant net altyd ondersteun het, bydraes gemaak het, donasies gegee het. Ons het nog glad nie syfers nie, ons deel dit graag binnenkort, maar ons wil baie geluk sê aan die klompie pryswenners, wat wel ook aanlyn bekend gemaak is gister. Die troeteldier kompetisie, die beste foto was gewen deur Estie Labeskagni, die mees kreatiewe foto deur Jana Bell en die lookalike deur Ivanka Breed. Ek het julle prysgeld by my, julle kan dit ook kom afhaal. Dan by die Delwersfees, by die Delwerye, was die volgende pryse raak gedelf. Anton de Haas het R1000 en R15000 prys gewen en hy het ook laat weet, hy skenk dit terug vir die kerk. Ons is baie dankbaar. Dan het Annie Rita Rousseau R10000 ryker geword in die tweede prys, Lucia Parker R5000 en Dries Joubert, Vincent Strydom, Ewald van Rensburg, en Elba het ek jou naam gesê, nee, elkeen R1000, baie geluk vir julle. Dan, met dit, die dankies gesê oor die Delwersfees, net kyk in die toekoms in, ons beplan die 12de December, ons kerssang piknik, ons sal mekaar op hoogte hou, hoe die tyd uitspeel, of dit gaan veilig wees, ons beplan een buite piknik, so dat ons lekker buite ver uit mekaar uit kan wees, dit is saam met Chris Koetser. So ons gaan mekaar mooi op hoogte hou wat gebeur in die volgende 2.5 weke of 2 weke dan op pad na ons kerssang piknik toe. Dit gesê oor die afkondigings, Janine het nog een afkondigingkie, jy het dit sommer aan tafel gedoen. Die raak nou soos Oscar Ehrensberger. Kan sommer terwyl jy bid die aankondigings doen. Goed. Dis vandag vir ons 'n groot dag, ek dink persoonlik vir Janine, vir haarself, tussen haar en die Here, ek dink die grootste oomblik. Maar elkeen van ons wat haar lewe met haar deel, kan ook getuig dat ons hierdie preek wat sy vanoggend gegee het, al soveel keer sigbaar beleef het, waar ons die voorreg het om langs jou te loop, langs jou te leef,
dat jy in jou bediening oor die laaste 25 jaar, 'n kwart eeu, regtig net die dankbaarheid geleef het wat die Here in jou hart gelê het. En met dit gesê wil ek graag vir hom Badi geleentheid gee om eerste namens die gemeente 'n paar ek wil nie sê gevleelde woorde nie, 'n paar woorde uit die hart uit te sê. Om Badi sal ook self getuig. Ek dink hy was ook teenwoordig die dag toe Janine haar eerste tree in die kerk as dominee gegee het. So om Badi, baie dankie. Dankie dominee. Broeders en susters, Sakkie het vir my die reg gegee om die 25 jaar en 'n half uur af te gaan. So as u geduldig wil wees, sit net 'n half uur asseblief. Nee, ek spot maar sommer. Op die 13 Oktober 1996 is dominee Janine in die gemeente Wonderboom georden as predikant. Ek was op daardie stadium in daardie gemeente en ek was jeugouderling gewees. En een van die eerste take van dominee Janine was om by die jeug in te val. So daar het ons saam begin werk. In 1999 het dominee Janine by Hartbeeshoek ingeval. Die dag toe sy daar ontvang is, was ek daar teenwoordig namens Wonderboom gemeente. In 2000 het ek en Susan en Tokkie en Elsa ons plekjies hier in Bidfontein kom vind. So met die gevolg dat toe dominee Janine in 2011 hiernatoe gekom het, was ons deel van die kerk dat ek en Tokkie wat die besluit saam in die gemeente kon neem dat ons nog 'n predikant nodig het en dat ons dominee Janine hier natoe beroep het en wat sy aangeneem het en nou hier kom inval het. Nou 2011 is 2021, is nou 10 jaar wat ons nou saam met haar hierso kon werk. So jy sien, broeders en susters, ek het 25 jaar die voorreg gehad om saam met dominee Janine te werk. En dis vandag vir my regtig 'n voorreg dat ek in lewe en gesondheid vir u kan sê, dominee Janine, baie, baie geluk met hierdie my pa. Dankie die Here God dat hy vir u altyd gelei en bygestaan het in die werk in hierdie gemeente. En ons bede is dat u nog vir baie jare die seën van God sal ontvang om saam met dominee Jimmy in hierdie gemeente voort te loop, maar ook in die gemeente Rustenburgtuine waar u nou ook betrokke is. En dan in die hervormde kerk as geheel, dat u nog daar u doelwitte sal kan nakom soos wat die Here dit van u vra. So namens die kerkraad en namens die gemeente, baie hartlik geluk met hierdie mylpaal. Dankie. Baie dankie om Badi. 25 jaar kan vinnig verbygaan as hy so terugkyk. En vandag 'n baie besondere geleentheid om ook Janine se ma, my skoonmoeder hier te hê. Op 92 jaar is sy Janine se beste ondersteuner en supporter. My skoonma het 'n manier as sy haar trots, dankbare trots oor praat, dan skitter haar oë so. En wanneer sy van haar dogter praat en is baie spesifiek oor hoe trots sy op Janine is, vir wat sy vir die Here kan en mag doen, is dit die mooiste gesig en ek koester dit. Is lekker om van ma vandag hier te hê. Dit ma het saam met ons kan waardeer, sy is ons gemeente se hoofbemarker. Ek kan baie lank daaroor uitwy, maar nie net in Suid-Afrika nie, ook internasionaal. So ons sal hier haar wat vandag ook hier is. Vir Thomas en Timonei, vir Tommy en Mel wat as vriende hier is en 'n groot gemeente waarvan ons die laaste 26 jaar kan deel wees om hierdie oomblik spesiaal met Janine te deel. Baie baie dankie vir elkeen van julle. Jy weet watter impak jy in haar lewe gemaak het.
hoe dit ook haar lewe geslyp en gevorm het tot die mens wat sy vandag kan wees. Ek het 'n klomp goed neergeskryf, ek gaan nie alles sê nie, want dan gaan ek julle regtig 'n halfuur besig hou. En ek dink dit alles begin 31 jaar gelede toe Janine getrou was om God se stem in haar lewe te hoor. Sy het ingeskryf by Tikkies as 'n mediese student, want in die wêreld se oë was dit die ding om te doen. Dis die pad vir 'n dame, word 'n dokter, 'n eerbare dokter. En sy het in die helfte van daardie jaar gesien, hierdie goed gaan nie akkoordeer nie, want daar's 'n stem groter as die stem van om dokter te wees, en dis die om 'n dominee te wees, soos sy nog altyd wou wees. Sy was getrou, het geluister na die Here, en daardie volgende jaar was sy ingeskryf vir teologie, en die res is geskiedenis. En ons is dankbaar dat sy die roepstem van God toegehoor het. Dit was daai innerlike stem. Die uiterlike stem het gekom soos om Barie gesê het, toe sy georden is in die kerk in Wonderboom, toe in Hartbeeshoek en toe later in Witfontein en nou ook in Rustenburg tuine, waar sy ongelooflike voorreg het om so op twee plekke gelyk in die Here se wingerd teenwoordig te wees en te werk. Maar ek dink oor die afgelope 26 jaar was dit nie een tree nie daar vir my en vir ons almal in Witfontein. Sy was nie hier beroep vir al die tyd nie, maar sy was altyd deel van hierdie gemeente. En ek dink dis die lekker wat ons vandag met jou deel, Janine. Ons is dankbaar teenoor die Here vir al die geestelike gawes waarmee hy jou toegerus het. Ek dink jou liefde vir die Here staan vir my so uit. Hoe getrou jy, het nog nooit op 'n Sondag wat jy moes preek gesê, die Here het nie niks vir my gesê nie. Vir die laaste klomp jare het hy nog altyd vir iets gesê, omdat jy gereeld stil word en gewoonlik net daardie stilte tyd met hom het om te hoor by hom wat jy vir ons moet sê. En daarvoor dank ons die Here vir jou liefde vir hom. Jou radikale gasvryheid staan uit soos Paul Bewater. Jy het net hierdie ongelooflike gawe gekry om mense deel te maak van die groter liggaam en elkeen sy plekkie te laat kry. Dis 'n geestelike gawe waarvoor ons die Here dank. Ek moet nou persoonlik ook vir jou sê, ek dink jy's een van die beste predikers wat ek ken. Dis lekker om na jou te luister. Ek het die ervaring, ek moet by my vrou verbykyk en ek moet die dominee Janine sien. En ek wil vir julle sê, partykeer is dit net wow om net aan die einde van 'n preek te dink, joh, dis my vrou wat so netjies kan preek. En ek het nou weer eens 'n boodskap by my vrou gekry. So ek luister soms na my vrou en dit is sy kan my baie keer terugkry bo van die kansel af. Ons spot baie keer en sê ons preek maar vir mekaar, is 'n manier van kommunikasie en ons nie een luister na die ander nie, maar tog so bou ons mekaar ook op. Ek dink 'n geestelike gawe is jou aanpasbaarheid ter wille van die evangelie. COVID het dit nou weer eens kom wys hoe maklik jy kan aanpas by nuwe uitdagings. Ons waardeer jou daarvoor. Jou hart, die hart wat die Here vir jou gegee het, is 'n hart wat sê ek lewe vir mense. Ek gee om vir mense. Ek reik uit na mense en ek wil 'n verskil in hulle lewe maak. 'n Hart vir die jeug nog altyd. Om waar jy dit nou aangedui, nog altyd was jy betrokke daarby. En ek dink in die groter kerk weet ons dat die Here ook haar op die stadium gebruik as 'n leier by die hoofbestuur van die NHSV, by die kuratorium en die opleiding van jong teologiese studente, mentorskap vir jong studente, en ag, so kan ons hierdie lys aangaan, hoe die Here jou gebruik om 'n invloed uit te oefen op ander se lewens. En dit alles met dankbaarheid teenoor hom, om te kan sê, Here, ek sal van u vertel waar ek gaan. Ons hoef nie altyd te sê dankie nie, maar ek sal van u vertel waar ek gaan, dis wat jy ook doen. Jou DNS is dankbaarheid en ons loof die Here vandag daarvoor. Ek dink af te sluit, Janine se mens wees, sy is 'n eystervrou wat regtig net die guts het om twee gemeentes te bedien, om al hierdie balle in die lug te hou in hierdie dag en tyd, in die uitdagende tyd wat ons leef. Haal ek my hoed af, ek salueer jou en absolute hoë agting vir jou om dit so voluit, volstoom te kan doen. Dis interessant, ons gesels baie, mense hoor baie keer wanneer is Janine gereed vir 'n volgende uitdaging? Wanneer is sy reg om te sê, Here, hier is ek. Ek is nodig dat my grondgebied moet uitbrei
En die Here is altyd getrou. Sy het nog net gesê, dan kom daardie grondgebied. En dit het so gebeur ook in haar bediening. Sy is 'n teenwoordige ma. Ek dink ten spyte van twee gemeentes is sy altyd teenwoordig by haar kinders. Thomas en Timonisa kan getuig dat sy is altyd vir hulle daar. Wanneer daar nog ietsie gedoen moet word, wanneer ek lank al nie meer kan sien nie, dan is Janine nog reg en sy is altyd daar vir ons kinders. Ek dink ver terug toe al twee klein was en ons al twee gelyktydig elke Sondag op die kansel moes wees, moes daar baie planne gemaak word. Ek kan nie dink ons het daar deurgekom nie, maar ons kinders was altyd versorg, altyd by ouma, so dat hulle ook veilig net kan weet, ons is nie nou weggegooi nie, ons is net by ouma of oupa vir die oomblik. En ja, Janine is 'n betroubare vriendin. Ek dink elkeen van julle wat haar as vriendin ken, weet dat jy 'n betroubare vriendin in haar mag hê. En Janine het ek 'n handskoenpas kollega. Ek kan nie vir julle sê hoe genoeg dankbaar is ek dat ek met haar in Witfontein saam kan bedien nie. Iemand wat my visie 200% deel. Iemand wat dieselfde werksetiek as ek het. Iemand wat dieselfde drome het vir Witfontein. Daarvoor kan ek die Here nie genoeg prys en dank nie. En word ons 'n dream team vir die Here en daarvoor so baie dankie. Jy is so 2/3 is klaar met jou bediening. Janine het altyd gesê, sy wil al 10 jaar terug afgetree het. Sy het gesê, sy kan nie sien dat sy langer as 40 jaar oud op die kansel gaan wees nie, want iemand wat oud word op die kansel, veral 'n vrou, lyk nie altyd so mooi nie. Maar ek dink, is 'n ding om te besef, dat jou beste deel van jou bediening is nie môre nie, is nie gister nie, is nou. En geniet dit, want dis ook jou uitgangspunt om in die oomblik van nou te leef. Janine, ons sê vandag saam met die Here dankie vir 'n ongelooflike mylpaal en mag die Here jou mooi gebruik op pad die toekoms in om blye verskil te maak in mense se lewens. Ons eer jou vir jou mooi voorbeeld. Baie dankie. Ek gaan vir 'n geleentheid gee om te antwoord daarop en dan sonder aankondiging sal ons vir haar die seënbede toe sing en ek multitask so ek gaan nou weghardloop om my gitaar soek en soos sy klaar gepraat het, dan gaan ons vir haar die seënbede toe sing. Judy, ek gaan vir jou vra om sommer net langs haar te kom staan, hand om haar te sit en ons ander kan met 'n gebaar van seën ook dit oor uitspreek. Na afloop van haar van die seënbede gaan ons die kerk verlaat en hier buite in die saal wag 'n feesmaal. 'n Feesmaal waar ons net regtig kan koffie en tee kry en regtig ons het gebid vir die vermeerdering van verversings en daar was 'n vermeerdering, so asseblief jy mag nie huis toe gaan nie. Jy moet kom saam koffie en tee drink en eers 'n dingetjie kry. Ook 'n dankie sê sommer net vir jou hier wees vandag, vir jou deel wees van ons lewe. Baie dankie, Janine. Baie dankie vir die geleentheid. Ek het nou niks neergeskryf nie. Ek het gedink ek gaan sommer so 'n bietjie oor uit die hart uit praat. Aanvanklik het ek gedink ek wil 'n hele slideshow gemaak het oor 25 jaar. Toe dink ek, ag foei, tog die arme mense wat nou 25 jaar se herinneringe moet deel en jy was dalk nie al die pad deel van dit nie, so ek het julle dit gespaar. Maar ek moet sê ek het nou die laaste paar dae het ek deur foto's gegaan van 25 jaar. Wat 'n belewenis. Ek eer vandag, soos ek sê ek het niks neergeskryf, so gaan dalk bietjie te mekaar praat. En terwyl ek gekyk het, is daar baie mense wat vandag nie meer hier is nie. En ek eer elke liewe een se nagedagtenis. Elke liewe een wat nie hier is vandag nie, maar wat 'n groot impak in my lewe gehad het, sê ek dankie in hulle afwesigheid. Ons gaan mekaar een van die dae sal ons mekaar weer ontmoet. Watter wonderlike reis van 25 jaar. Oor die foto's, dis ons baie keer as iemand hulle vakansiefoto's vir jou wil wys, ag asseblief tog nie, jy wil nie al daai foto's sien nie. Maar ek het soveel hoogtepunte in my lewe. Soos Jimmy sê, ek het wraggies begin met medies. Ek wou altyd 'n dominee geword het, maar nou weet ons mos nou nie dit word nie. Daar's die werk vir vrouens in die kerk nie, en al daai redenasies en ek het geluister en kering gekry vir medies en het begin
Ag, dit was 'n nagmerrie. Ek kon nie daai sentrifugeerder en die bloed en daai goed wat so spin en ons het nog 'n juffrou Robenheimer gehad. Sy was baie kwaai geweest. Sy was doof, maar sy kon hoor as my sentrifugeerder of balance is. Dan het ek 'n redelike klap gekry. So daai eerste ruk was absoluut nag. En daarvoor moet ek vandag my pa sê baie dankie. Hy het my op 'n stadium so in die helfte van die jaar gekyk en gesê, "Nee my kind, jy siels ongelukkig. Gaan doen wat jy wil doen. Gaan jaag jou droom na en gaan volg jou passie." So dankie vir my pa wat vir my daai toestemming gegee het om dit te kon gaan doen. En aggenome ook dat dit nie vir my beskore was nie dat die bison waar ek gewerk het my na die tweede keer dat ek omgekap het toe ek die babietjies vasgehou het, dat hulle moet bloed trek, het hulle gesê asseblief, hulle het eintlik vir Jimmy wat die werk my gekry het asseblief sê, "Vat dan net die weg, dit gaan nie werk nie." So ek dink ek het daai stukkie bevestiging gekry dat medies was nie bedoel vir my nie. In kort, my reis in die kerk. Ek is een van die baie gelukkige predikante. En dan moet ek ook by sê, vroue predikante, wat in die kerk net goed behandel is. Wyse pad geplavei was en die Here se hand was oral daarin. Van julle wat my ken sal weet, ek het langs die pad, dan dink jy baie keer, moet jy nie maar iets anders ook doen nie? Moet jy nie iets anders nie? Ek het tot die maalperd gaan opsaal en gaan daai onderwysdiploma gaan doen. Arme Hanni moes my mentor op my ouderdom, sy my mentor wees daar by die skool. En ek dink sy het ook net haar kop baie keer geskit vir hierdie mal vrou. Maar ek het dit alles probeer en ek moet vir julle sê in 25 jaar, maak nie saak wat ek gedoen het, wat se planne ek gemaak het nie. Die Here het elke keer as te ware so 'n hak uitgegooi na my en gesê, "Kom terug. Hier is waar jy hoort." Hoekom weet ek nie, maar hier is waar ek hoort. En daarom wil ek net sê baie dankie. Dankie vir hier waar ek kan hoort. Saam met Jimmy vir 26 jaar in die besonder in Witfontein gemeente. Wat 'n voorreg. Vir al die ander gemeentes wat hulle arms oopgemaak het, 'n Piet en Wonderboom wat 'n kans gevat het op my om te sê kom werk hierso. Watter wonderlike kollega. Wat 'n wonderlike tyd in Hartbees soek. Wat 'n fantastiese geleentheid om uiteindelik, hierdie was ons droom, my en Jimmy se droom om uiteindelik saam te kon werk. En daai droom is gerealiseer 10 jaar gelede, so dit was seker die hoogtepunt in my lewe en ons lewe. Dankie vir Tuine gemeente wat ook 'n kans op my vat op my ouderdom om my te bedroep om daar te gaan werk. Wat 'n voorreg, weer 'n nuwe geleentheid. 'N nuwe uitdagings aan daai kant. So vir al die gemeentes wat in my lewe 'n besondere rol gespeel het. Met almal van julle het 'n mens 'n pad al gestap. Wat ek weet in die begin was dit bietjie moeilik die ek is nie 'n vreeslike emosionele mens nie, maar in die begin toe ek julle almal so kyk, toe die emosie so bietjie my oorweldig, want ons het 'n pad gestap. Ons het saam geliefdes al begrawe. Ons het saam gedoop. Ons het al getrou. Ons gaan trou. Dis soveel herinneringe en daar's baie trane, baie blydskap en dis saam met julle. So ons het al saam met julle baie seer gehad en ons het saam met julle al baie gelag en baie pret gehad en so ja, julle elke ene is baie kosbaar vir my en dit speel 'n baie groot rol in my lewe en vir jou wat dalk nie vandag hier kan wees nie, maar jy weet wat 'n pad ons al saam gereis het en watter wonderlike terugskouend kan ek kyk net sê, wonderlike, wonderlike herinneringe. Ek kan met eerlikheid vanoggend hier staan en sê die Here was vir my nog net goed. Onuitspreeklik goed. Dankie vir my ma, ja, soos Jimmy sê, sy is my grootste hero, sy sal nie altyd dit sê nie, sy sal vir ander mense dit sê, maar nie altyd vir my nie, sy brek maar teenoor ander mense, so as julle dit moet hoor, sorry,
Maar sy sê dit nie altyd vir my nie, maar ek weet sy spog teenoor ander mense en sy is my grootste ondersteuner en sonder haar sou ek nie gewees het wat ek vandag is nie. So dankie mommy en dit is bevoorreg dat ma hierdie dag ook saam met my kan deel. Baie baie dankie. En dankie Jim, jy is soos jy sê, ons is handpas kollegas, ons vul mekaar aan. Ons het regtig nie reactions nie. Ons is dankbaar. Ons gee mekaar spasie en ruimte en ons werk heerlik saam. Dankie vir die kollega wat jy is, en die man wat jy vir my is en die pa wat jy vir ons kinders is en vir ons twee kinders wat geduldig en gedwee altyd moet alles saam met ons deurleef en ons waardeer julle, ons lief vir julle. Dankie vir die NHSV, vir al die dames, vir almal wat dag ook 'n hand het daar in die saal. Dit lyk pragtig, regtig. Die hekke is nog gesluit. Jy kan nie hier uitgaan voordat jy nie eers iets saam nie. Dit is 'n feesviering. Jy hoef nie middagete te maak. Jy dink nie daaraan. So kom geniet die feesvieringe saam met ons. Sê saam met ons dankie. Mag die Here sy hand oor ons almal hou. Dankie vir elke liewe ene. Ek gaan nie persoonlik raak nie, want dan sal ek nou emosioneel raak. Maar dankie vir elke liewe een wat vir my baie, baie kosbaar is. Ek waardeer. Baie dankie. Bon. Baie dankie, mooi dag en ek sien julle nou in die saal.